Nou het ons drie wat aangedui het, jy moet die aard ken van elk van die wette. Nou as ons praat van die aard, beteken dit eenvoudig, wat is daar die wet? So Trevor, die breë basis swart ekonomiese bemagtiging, wat is dit nou eintlik? Leders, ons weet allemaal wat gebeur het voor 1994. Sekere mense het 'n groot die wit persone het 'n groot gedeelte van die ekonomie bestuur en beheer en hulle het besit. Maar swart ekonomiese bemagtiging is ingestel as kode en daaruit gevloei om die hierdie ekonomie te vergroot vir almal, vir alle rolspelers, spesifiek vir daardie mense wat nie 'n gedeelte gehad het of 'n deelname gehad het in die hoofstroom van die ekonomie nie. Daardie mense wat agtergebleef, soos ons het ken, agtergeblewe groepe, die Indeer, die swart man, die gekleed, sogenaamde gekleerde, dit is 'n belangrike, dat hulle ook 'n deel in die hoofstroom van die ekonomie moes hê. Lieflik, hierdie praat hulle van 'n integrerende en samehorige sosio-ekonomiese proses. Dit beteken eintlik hulle het 'n plan gehad om die ekonomie te transformeer. Transformasie moes plaasvind in die ekonomie, juis omdat daar die wit bevolking so bevoordeel was en baie van die land se bates en geld en rykdom besit het. In hulle besittings was. So hierdie breë basis swart ekonomiese bemagtiging was 'n belangrike aspek wat toegepas moet word terwyl die nuwe demokrasie beter besig was om te ontwikkel. Dit is so, ja. Dit is so. OK, lieflik, tree die wet op beskerming van verbruikers of verbruikersbeskerming, wat is die aard daarvan? Leders, soos julle weet, destyds alles stem, hierdie wet het alles na vore gekom vanweë die verdrukking waar agtergeblewe groepe oorgekom het. En die wet op verbruikersbeskerming beskerm die verbruiker teen mishandeling of uitbuiting in die markgebied. Onthou, baie van ons, jy kan jou ma en pa gaan vra by die huis, baie van hulle kon nie krediet of enige vorm van goedere en dienste gaan koop soos hulle wil nie. Dit was gedoen vir 'n sekere groep mense wat dit kon regkry. Ons was, soos die woord daar sê, mishandel of uitgebuit. Jou meubels was kom later enige tyd en hierdie, jy kon nie goeders, jou produkte en dienste terug neem soveel nie, maar hierdie wet het basies verander en ek en jy het 'n voorreg nou, die reg beskerm vir my en vir jou as verbruiker, as daar teen jou mishandel word, as jy uitgebuit word in hierdie markgebied en daar is sekere reëls en regulasies wat vir my en vir jou beskerm. Oh nee, beter kan ek dit nie gestel het nie. Trevor, vlugtig gou die nasionale kredietwet, waarom is dit ingestel? Die nasionale kredietwet, ek weet nie of julle vir African Bank ken nie. African Bank is mos die bank wat baie geld uitgeleen het in 'n taamlik 'n moeilike proses. Ek dink so verlede jaar van tevore deurgaan het. Maar wat was die proses wat African Bank deurgaan? Hulle het te veel geld uitgeleen aan verbruikers. En hulle, daar was nie 'n soort van 'n balans tussen goeie skuld en swak skuld nie. Hulle het meer lenings aangaan ongeag of die persoon nou gekwalifiseer het of nie gekwalifiseer het nie. So die nasionale kredietwet is daar om hierdie handeling tussen verbruikers en die uitleen van geld te reguleer. Ja nee. En dan om seker te maak dat as jy aansoek doen vir enige krediet, jy kwalifiseer vir daardie krediet en jy is in staat om daardie paemente terug te betaal. Dit is so. Dit is so. En dan as jy dit natuurlik nie kan doen nie, dan moet krediet nie aan jou toegestaan word nie. Dit is so, ja.